Goeiedag. Ek is nog besig om meer in die algemeen te kyk na Markus 16. Een van die interessanthede van hierdie laaste hoofstuk van Markus is dat dit eintlik 3 moontlike eindes het. En dit maak nogal 'n verskil aan die boodskap van watter einde jy kies. Die beste manuskripte eindig die teks by vers 8. Hulle, dit is die vroue, het uitgegaan en van die graf af weggehardloop. Want bewering en verbuistering het hulle beetgepak en hulle het vir niemand iets gesê nie, want hulle was bang. Nou so einde klink daarom maar 'n bietjie te kort af en onafgerond, selfs vir Markus se kort bondige vertelstyl. Hy is ook bekend vir die baie detail wat in sy vertellings invoeg en die logiese afgerondheid daarvan. Om op so 'n negatiewe manier te eindig met die vroue wat beangs wegvlug, sou tog ook sy poging om beangste gelowiges te bemoedig vernietig. Ander manuskripte voeg 'n paar verse, vers 9 tot 20 by, soos wat tans in die Afrikaanse vertalings ook voorkom. Hierdie langer tekstradisies dateer heel moontlik eers uit die 2de eeu na Christus en heel moontlik om 'n meer afgeronde afsluiting vir die evangelie te verskaf. Die konsensus onder geleerdes is egter dat hierdie langer eindes heel moontlik latere byvoegings is, maar dat die korte teks ook te kort af is en dat daar eintlik dan van die oorspronklike teks moontlik 'n deel verlore geraak het. 'n Aantal manuskripte vervang wel vers 9 tot 20 met 'n enkele vers en hulle het alles wat aan hulle vertel is kortliks aan die saam met Petrus berig. Hierna het Jesus self deur hulle die heilige en onverganklike verkondiging van die ewige verlossing uitgestuur. Amen. Nou, vir my klink dit nogal na die meeste in ooreenstemming met Markus se styl, maar ook daarvoor is daar nie bewyse nie. Hoe dit ook al sy, al kom dit nie in die gebruikte grondteks voor nie, is daar niks in hierdie langer slot wat ons nie ook in die ander evangelies lees nie. Die verskille wat daar in die 4 evangelies voorkom in die vertellings oor Jesus se opstanding en die gebeure daarna is niks wesentlike weersprekings nie, maar kan bloot toegeskryf word aan 4 verskillende mense wat dieselfde storie uit 'n ander perspektief vertel. Indien hulle woordelik ooreengestem het, sou dat daar groot twyfel gewees het aan die egtheid van hulle verhale. Een van die sake waaroor die evangelies wel ooreenstem, was die traagheid van Jesus se volgelinge om werklik te glo dat hy opgestaan het, selfs na herhaalde berigte dat hy aan mense verskyn het. Markus skryf dit toe aan die hardheid van hulle harte. Hy, dit is Jesus, het hulle verwyd oor hulle ongeloof en hardheid van hart, omdat hulle die mense wat gesien het dat hy opgewek is, nie geglo het nie. Dink vandag so 'n bietjie oor jou eie hart en geloof. Bly jy God vertrou, selfs wanneer dinge moeilik raak? Hou jy aan om te glo, selfs al word jy uitgelag en gewaarsku dat dit wat jy glo nooit gaan gebeur nie? Het jy 'n sagte hart wat die Here kan vorm, of laat jy toe dat jou hart al harder word omdat jy fokus op die dinge wat jy sien en hoor in plaas van op die waarheid van die woord? Kom ons bid saam. Dierbare Here Jesus, help vir ons om nie sulke harde harte te hê dat ons nie oortuig kan word dat U werklik opgestaan het nie. Want as ons daaraan vashou, dan is daar vir ons hoop in hierdie lewe en ook op die ewige lewe. In Jesus se naam. Amen.